En is nou my voorreg om haar hier by ons in die ateljee te verwelkom, want sy gaan nou gesels oor haar splinternuwe Afrikaanse enkelsnit, 'n solo een, Mis jy my al, en is Bella Koleski. Baie Hallo, welkom hier by ons. Dankie. Ek wil vir jou sê welkom terug, want dis nie jou eerste keer wat jy hier by ons kuier nie, Dis my né? tweede keer. Daar My sy. tweede keer, Daar ja. sy. Dis lekker om hier te wees. Nou met daai in gedagte, ek dink almal ken jou nou al teen die tyd, jy weet, vir die kere wat jy saam met ander kunstenaars gewerk het of die duette. So, maar ek bedoel, vandag is jy nou hier om te gesels oor jou eerste solo enkelsnit. Hoe voel dit vir jou? Ag, ek kan dit eintlik nie glo nie. Dit is my so lekker om iets uit te bring wat ek voel 100% ek is, en dit was vir my my eie projekkie wat ek aangepak het, van om homself te skryf, want ek is eintlik meer 'n skrywer. Maar van om homself te skryf tot om hom actually uit te gebring het, dis vir my so lekker om dit te kan deel. Nou Mis jy my al gaan oor verlange en onbeantwoorde vrae, soos wat ek dan nou agtergekom het. So, was daar iets spesifiek wat hierdie liedjie geïnspireer het? Ek skryf altyd oor my persoonlike goed. Dit is al hoe ek weet om dit te doen. So definitief, ek skryf meestal agter 'n gevoel, soos as ek iets voel, dan kan ek nogal, dan sit ek net woorde by. So ja, definitief, ek dink Mis jy my al gaan oor, ek dink almal het ook so 'n persoon wat jy weet, jy verlang na iemand en wonder soos mis hulle jou ook. Ek dink dis nogal 'n vraagie of goed wat nie baie mense oor sing nie, so ja. En ek dink dit is iets waarmee soveel mense kan vereenselwig. Ek stem heeltemal saam met jou. En dink jy dit is op die einde van die dag ook 'n wenresep, jy weet, want dit is wat ook sekerlik gaan maak dat die mense meer as een keer na die liedjie ook luister? Ja, ek dink vir my die grootste ding in musiek ook, ek luister net na goed waarmee ek, of nie net na goed nie, maar ek luister meestal na goed waarmee ek myself kan sien in daai posisie, en ek dink ook dis presies wat ek wou doen met Mis Jy My Al. Ek wou gehad het mense moet daarna luister en kan mens van, "Ag, ek voel ook so." En toe ek dit vir my vriendinne speel, toe het ek daai gevoel gekry. So ek dink dit was vir my, toe weet ek, okay, nee. Dis goed as hulle daarvan hou. Ons moet vir 'n oomblik stil staan by die musiekvideo, want dit is 'n pragtige musiekvideo Dankie. en dit is in Stellenbosch verfilm. Ja. Maar wil jy vir ons so 'n bietjie meer vertel van waarom spesifiek Stellenbosch en hoe jy te werk gegaan het met daai besluit na aanleiding van wat presies in die video moet gebeur? Ja, so ons het eintlik gedink om dit by so Seepunt te skiet, daar by die see, maar toe ons die dag kyk na die weer, toe is ons soos, dit gaan nie gebeur nie, dis te mistig, jy gaan niks kan sien nie. Toe vind ons vinnig 'n plan B en ry toe rond Stellenbosch. Stellenbosch is so mooi. Ry toe rond in die paadjies en ons besluit toe, weet jy wat, kom ons doen dit net hier. En die hele idee agter die musiekvideo was om in die kar te wees, om amper half terug te verlang. Ek wat ek nou bestuur, ek weet Bix hou nie daarvan dat ek bestuur het nie en hy het my so uitgehaal oor dit. Maar as mens die musiekvideo sien wat julle nou het, kan jy sien ek ry op my eie en dan ewe skielik is dit 'n terugflits van waar hy saam met my is. En ek dink dit beeld mooi die storie uit van, ja, so ons wou die eerlikheid gehad het en ook om jong te wees en rond te hardloop, en ek dink dit is nogal cool, en dan op die ou einde is ek weer op my eie. So ja, dit het net mooi uitgewerk en om in Stellenbosch te film is altyd mooi. Ons het eintlik ons Winter in die Kaap musiekvideo ook daar geskiet. So ja. Nou ons het so 'n bietjie meer as 'n minuut oor, maar jy het 'n verwys na Buxom, wat 'n bekende smaakmaker is. Hy verskyn in die video. Hoe het dit gebeur en was daar miskien 'n snaakse oomblik wat jy met ons kan deel van wat agter die skerms gebeur het? Alles was snaaks. Ek weet nie of julle vir Buxom ken nie, maar hy is 'n komediant. So hy is regtig die beste persoon wat ek kon kies vir hierdie musiekvideo. Ons het meer gelag as wat ons gewerk het. So definitief 'n goeie besluit van my kant af gewees. Enige ander toekomsplanne in die pipeline? Nuwe musiek waarna ons kan uitsien in die nabye toekoms? 100%. Ek werk nou aan 'n hele paar goed. Ek skryf nou 'n bietjie rond, ook vir ander kunstenaars, nie net myself nie. So dit is my baie soos ek baie opgewonde oor daaroor. Maar ja, definitief. Wel, ons wens jou alle sterkte toe met hierdie nuwe liedjie en ons Baie sien uit dankie. na die ander liedjies wat nog uit jou pen gaan vloei. En dankie dat jy vanoggend hier by ons kom kuier het. Dankie dat julle my hier gehad het. Nou ja, toe dis dan Bella Koleski. Maak seker jy gaan luister na hierdie pragtige liedjie en maak seker jy gaan kyk sommer weer na die musiekvideo ook. Maar dis dan al van ons kant af. Ons sien julle môre weer. Intussen wil ek jou daaraan herinner dat jy ons op alle sosiale media platforms moet gaan volg en gaan maak ook gerus 'n draai op die Goeiemôre Good Morning YouTube kanaal.